welkom bij onze reeks met die naam The Power Of. Ons het laatste week gekeer oor The Power Of Prayer en hierdie week keer ons oor The Power Of The Word. Godse woord is krachtig en hy wil hê ons moet het weet, hy wil hê ons moet het verstaan en hy wil hê ons moet dit snap zodat ons in die realiteit daarvan kan wandel. Ons gaan vandag keier in 2 Timoteus 3 vers 16. So as jou Bybel het, maak sommer saam my oop, andersins as jy op ons YouVersion event is, kry die skrifgedeelte is daar vir jou beskikbaar. Paulus is een geestelike vader vir Timoteus en hy skryf hom 2 briewe waarin hy vir hom help hoe om te leef in context van een klomp realiteite. En in hierdie oomblik gee hy vir ons waarde wat onherroepelik is en wat deel vorm van die manier hoe ons na die woord kyk. 2 Timoteus 3 vers 16 sê, All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. So ons gaan een bietjie stilstaan by hierdie skrifgedeelte, en ek wil het so'n bietjie uitpak vir jou om te verstaan. Die heel eerste waarheid wat jy nodig het om te verstaan, is dat all scripture is breathed out by God. Nie net die skrifgedeeltes wat vir jou makkelijk is om te verstaan, of die skrifgedeeltes wat jy goed oorvoel, of die skrifgedeeltes wat jou op WhatsApp status wil insit nie. Nee, elke liewe skrifgedeelte in dit wat ons ken as die Bybel, is uit God uitgeasem en geformuleer op papier, sodat ek en jy iets van hom kan leer. Zodat ons binnen in hierdie boek kan sit en verstaan hoe dit is, hoe hy wil hê ons moet optree en wie hy is en hoe hy homself aan ons openbaar deur eeuwe heen en van hier af vorentoe ook. Ek love hoe die ESV dit sê as dit sê, it is breathed out by God. In Genesis lees ons, God het gepraat, God said, en wat ook hulle gesê het, het gebeur. When God breathes out words, there are change. God wil hê ons moet verander. Hy wil in ons iets kom skep wanneer ons die woorde lees wat hy vir ons gegee het om hom beter te verstaan. So ek wil 'n statement maak. Dis beskikbaar op die YouVersion event en het klink soos volg. The power of the word is locked up in the truth of the one it speaks of. It is powerful not because it's a sacred book, but because it's a book testifying of the sacred one. Wanneer ek vandag praat oor the power of the word, wil ek vir geen oomblik hierdie papiere in hierdie boek oplig en dit 'n waarde gee wat dit nie kan hê sonder die realiteit van die een oor wie dit getuig nie. Ek wil vir elke oomblik fokus op Christus, want as ons hierdie woord lees en ons mis die krag wat dit het, omdat dit getuig oor die een wat krag het, mis ons die hartklop van die skrywers wat vir ons hierdie papier aan mekaar gesit het. God wil deur die woord homself aan ons kom openbaar. Johannes, die geliefde disipel van Jesus, skryf in die begin van sy evangelie, in Johannes 1, hierdie wonderlike openbaring. Hy sê, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through Him, and without Him was nothing made. In Him was life, and the life was the light of men. The light shines in the darkness and the darkness has not overcome it. So wie is die hy waarvan die skrifgedeelte van praat? Wel vers 14 help ons om te verstaan. Johannes 1 vers 14 net bietjie later sê dit. And the word became flesh and dwelt among us. And we have seen his glory, the glory as the only son of the father, full of grace and truth. Johannes is besig om te sê, die woord, van die begin af daar, saam God, maar ook God, die woord is Jesus Christus. Jesus
is the word. En wanneer ons sy woord, sy geskrewe woord optel, beteken dit moet ons lei na Jesus, want dit getuig van Jesus. En of jy begin by die heel begin in die boek van Genesis, en of jy rondkrap in Psalms, en of jy deur blaai na die Nuwe Testament toe, waar jy ook al mag wees, die woord moet jou leer van wie Jesus is, van wie God is, die een wat die Vader aan ons kom openbaar. Ek love it hoe Jesus in die 14e hoofstuk van Johannes vir die disciples vertel, hy sê vir hulle, ek het gekom sodat julle die Vader mag sien. Ek het gekom om die Vader aan julle te openbaar. En die disciples kon nie dit verstaan nie, maar later het hulle besef, o, Jesus is the image of the invisible God. Soos dat Paulus later sal skryf aan die kerk in Kolosse. Jesus is the one that the scriptures testify about. En ons moet hierdie woorde indrink en ineet. Net 'n side note, wanneer ook al 'n revelation dat die skrif moet getuig van Jesus, jou bring op 'n plek waar jy minder Bybel lees, verstaan jy in die hart op daarvan nie. Wanneer hierdie boek getuig oor die ware woord, dan moet ek en jy vandag hardloop en ons moet hierdie woord wil oopmaak en sê, Lord Jesus, come and create in me what you said I was to be from the beginning. Come and create in me the good man of God which you ordained me to be. Ek wil afsluit met hierdie skrifgedeelte. Die einde van 2 Timoteus 3 vers 16 sê, that the man of God may be complete and equipped for every good work. The power of the word has the ability to change us into a man of God who is complete and equipped for every good work. God wil die woord gebruik, gefokus op Jesus Christus, gefokus op die realiteit van wie hy is, om ons te leer, om ons te korrigeer, om ons te help, sodat ons kan verstaan hoe lyk dit om te leef in die realiteit wat hy van die begin aan wou gehad het, ons in moet leef. Hoor wat sê Paulus vir Timoteus, een versie voor, in vers 15 sê hy, and I know how from childhood you have been acquainted with the sacred writings, which are able to make you wise for salvation through faith. En dis my gebed vir my en vir jou. That God will make us wise for salvation through faith in Christ Jesus. Tel vandag jou Bybel op. Tel vandag hierdie skrifgedeeltes op. En begin lees sodat die woord wat van die begin af daar was, iets binne in jou sal kom skep. Sodat jy kan wees 'n man van God. Complete and equipped for every good work.